maak jy? Ek speel. Ek het nou klaar gespeel. Kyk by liewe heksie. Al werk is speel goed. Is baie lekker. Sy maak klei, sy maak alles. Toe besluit ek ons raak lus, vet soets. Nou, hierso by liewe heksie noem ons dit kanaan koekies. Maar oor die algemeen, sjokolade, beskuitjie, fudge. So. Toe braal ek maar die bestanddele uit. Ek het nou klaar die versiepsuiker en die kakaopoeier gesif. Die bak is bietjie klein, so ek het gesukkel en raak maar staties. So gebruik 'n groot bak en nou gaan ek die koekies fyn maak. Nie te fyn soos trimmels nie. Jy kan enige iets gebruik, solank die bodem plat genoeg is om jou koekie fyn te maak. Omtrent so. Fyn, maar nie te fyn nie. Nou gaan ons die boter in 'n pot smelt. Op, sit maar die plaat op een. Baie, die boter moet net smelt, hy moet nie kook nie. Daar is sy. Die boter het nou gesmelt. Nou, gooi ek die kakao en versiepsuiker by die boter in. Jy kan nou hierso so begin die plaat afsit, dan werk jy nou op die hitte van die plaat. Ok. Nadat jy die droë bestanddele in het, gooi jy jou een eiertjie in. Nou moet jy roer teen die spoed van wind. As die eier in is, die koekies. As jy wil, kan jy twee pakkies koekies insit. Ek sit net een in. Nou kan jy goedjies bysit wat jy voorlus is. Kan natuurlik van kersies. Kom almal van julle in. Awesome. Maar dis lekker. Jy kan soveel kersies insit soos jy lus is. Nou sê. Ek moet vir die werk sê, ligte potte koop. Ek moet sy eers hulp inroep. Die werk sê sy pot is ver te zwaar. Nou, alles is nou in die bak. Nou moet ek jou maar net gelijk. Sê, nou begin al klaar sê. Wat sê? Hy vat so een nacht, so jy kan hom oor nacht los het hy set. En daarna, dan is dit baie lekker. So kom ons. Wat jy doen, hy is nie hard nie,
maar is toch gezet. So jy snij net jou blokkies. Kijk niet hoe lekker. Kom ons proef. Dat is lang. Ik ga met lieve actie deel niet. Ik ga alles voor mij houden.